Here, soos wat ons daardie lied nou gesing het, dat U is my God, U is ons God, en U is die God op wie ons vertrou. Kom ons vanmore in U teenwoordigheid. U sê in U woord, waar twee of meer in my naam vergader, daar sal ek wees. So ons weet, en ons het daai sekerheid binnen ons, om te weet dat U is saam met ons. Alhoewel ons bietjie minder mense is vanmore, steer dit nie U nie, Here, want U het in klein groepe rondbeweeg, U het kwaliteit tyd saam met klein groepe deurgebring. En vanmore vertrou ons dat U kwaliteit tyd saam met ons sal deurbring en dat U by elke sitplek verby sal gaan en sal gaan stilstaan en hulle sal aanraak en dat U direk met hulle sal praat soos 'n pa na 'n kind sal praat, soos 'n vriend na 'n vriend, Here, en dat hulle duidelik U stem sal hoor en weet dit is U wat nou met hulle praat. Mag U hierdie gebou vul met U gees, selfs daar in die kinderkerk waar hulle besig is, Here, mag U teenwoordigheid tasbaar wees, en mag ons dit voel, en mag ons dit ervaar vanmore, Here. En wanneer ons hier uitstap uit hierdie gebou uit, dat ons vol van U sal wees, maar dat ons ook sal weet, dat ons is op missie. Ons het nodig om die waarheid te verkondig, ons het nodig om die waarheid daar buite te leef, ons het nodig om die lig daar buite te skyn, vir hierdie donker en gebroke wêreld. Mag U al die eer kry van vanmôre se diens. Mag U al die eer kry van dit wat ons doen en dit wat ons bespreek en dit wat ons uit die woord uitvat, Here. En mag U geloof en geprys te word, Here. U mag dalk iemand sit of persone sit wat deur krisisse gaan. Ek bid dat U uitkoms sal gee, dat U hulle sal omvou met U genade. Ek bid vir die wat siek is in die hospitaal, die wat siek is by die huis, dat U hulle ook sal aanraak, dat U hulle sal genees en dat hulle baie vinnig weer terug sal wees by hulle geestelike familie. Die wat vanmôre nie kan wees nie, weens omstandighede. U ken elkeen van ons, U ken daai omstandighede. Ek vra dat U uitkom sal gee, dat U sal voorsien in oorvloed en dat ons vir U al die eer sal gee. Seën nou U woord en seën dit tot ons harte. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Nou ek wil begin deur om vir jou 'n vraag te vra. Wil jy geestelik groei? Wil jy geestelik groei? Dit is so absolute eenvoudige vraag en eintlik 'n vraag wat meeste van julle, as dit nie almal van julle in hierdie gebou is, vanmôre sal sê, ja natuurlik wil ek geestelik groei. Dis hoekom ek hier vanmôre is. Dis hoekom ek sondagdienste bywoon. Dis hoekom ek preke op YouTube en op die online platforms kyk. Ek wil geestelik groei. Ek het daai geestelike honger. Ek glo elkeen van julle wat vanmôre hierso sit, gaan sê ja, maar jy sien, daar's 'n groot verskil tussen ek wil geestelik groei en ek gaan geestelik groei. Ek wil geestelik groei en ek gaan geestelik groei. Die verskil is die aksie wat daaraan gekoppel is, die doelgerigtheid van daardie aksie. Ek wil geestelik groei sê, ek wil nader aan die Here kom, maar ek het nie tyd vandag nie. Joch, my week was net so rof gewees, ek het nie tyd om stil te raak, ek het nie tyd om net in die Here se teenwoordigheid in te beweeg nie, ek het nie tyd om nou sondag kerk toe te gaan, ek het soveel goedjies wat ek moet doen. Ek wil geestelik groei. Jy sien die aksie wat daarin gekoppel is. Ek wil met die Here konnekteer, maar ek sukkel so met hierdie klein troetelsonde in my lewe, en het kry my so baie keer onder, en het keer my en dit hinder my om na die Here toe te gaan. Ek sukkel daarmee. Voor ek my kry, is dit weer in beheer of voor in my lewe. As 'n anonieme persoon wat geskryf het, jy sal sonde nooit met verskonings oorwin nie. Jy sal sonde nooit met verskonings oorwin nie. As jy elke dag gaan sê, weet jy, ek het 'n rowwe week gehad, ek het 'n besige week gehad, ek kon nie by die Here uitkom nie. Hierdie ding het gebeur, hierdie krisis het opgeduik, hierdie ding het gebeur, ensovoorts, ensovoorts. Jy ken al die verskonings. Gaan ons nie geestelik groei nie. Gaan ons nie nader aan die Here kan beweeg nie. Gaan ons nie 'n intieme verhouding met die Here kan hê nie. Want verskonings is die hele tyd daar. Maar aan die ander kant, as ek en jy sê, ons gaan geestelik groei, dan is daar 'n aksie in daardie begeerte. Daar's daai tree wat sê, ek is bereid om die nodige veranderings in te bring in my lewe. Ek is bereid om daardie veranderings te maak, om nader aan die Here te beweeg. Ek is bereid om my programme, my skedule, so rond te skuif, om te sê, my God kom eerste. Die God op wie ek vertrou.
Die almachtige en die alomteenwoordige Here, die een wat sy lewe gegee het vir my en vir jou. Hy kom eerst in my lewe en dan kom die rest van die goed. Die aksie in begeerte. Die aksie in begeerte. Dat is een baie groot verskil tussen die woordjie wil en gaan. Ek wil gesond lewe, maar ek is so lief vir soetgoed. Julle mag my lag. Ek wil gesonder leef, maar ek kry baie keer nie tyd om by die gym uit te kom nie, so daar gaan niks gebeur nie. Maar as ek sê, as ek vir my vrou sê, hoorie, ons gaan nou gesond eet, ons gaan nou reg leef, ons gaan nou gesonder leef, dan gaan ons begin planne maak. Michel Dalk, sikkel ons met die wil, ons moet oorgaan na die gaan toe. Jakobus 2 vers 17 tot 22 sê, of nie, eindelijk vers 17, sê, dis duidelik, om net te sê, jy glo, is nie goed genoeg nie. Geloof wat nie dare word nie, is eintlik glad nie geloof nie. Sulke geloof is dood en help niks. Die boodskapvertaling staan die volgende. Om te sê, jy is vriende met God, maar jy doen niks vir hom nie, sê eintlik, dat die vriendskap tussen jou en God mors dood is. Mors dood is. Sulke geloof, deur 'n oppervlakkige verhouding met die Here, gaan absoluut geen groei na vore bring nie. Geen groei nie. Nie eers te praat van bekering nie. Maar kom ons wees eerlik vanmore. Baie mense wil regtig nader aan die Here beweeg. Baie mense wil intiem met die Here wees. Hulle wil daai diepe verhouding met God hê. Hulle wil in sy teenwoordigheid wees. Hulle wil meer van hom leer. Hulle wil geestelik groei en nader aan die Here beweeg. Daar is hierdie opregtheid, daar is hierdie gesindheid, daar is hierdie intentie en doelgerigtheid, wat op die regte plek is. Maar selfs dan sukkel mense baie keer om nader aan die Here te kom. Selfs dan is daar half en half hierdie roadblok in die pad, wat jou keer om nader aan die Here te beweeg. Wat jou keer om daar te wees waar jy graag wil wees. Die Engelse woord is hierdie obstakel wat daar is, wat jy net nie kan oorkom nie. Ek moet vir julle hierdie ding vertel, ons het op een stadium toe bly, ons daar in SC3, en ek het ons huissetels, het ek per ongeluk toegesluit in die huis. En ek was buitenkant die erf gewees, so ek was nie eens binnen die erf gewees nie. En ek dink toe vir myself, nou, ek weet die agterdeur was gewoonlik oop gewees. En so ek kan sommer oor die muur daar agter klim en dan kan ek gou-gou vinnig die setels gaan haal. En dit was net, ons het oorkant die skool gebly, laerskool in Veleni, en dit was net toe die skool uitgekom het. Al die karre was daar gewees. En ek dacht toe, wel in my dae het ek lekker die muur geklim, hoor. Ek kan baie vinnig oor die muur klim. Ek probeer en ek lê soos 'n sak meel oor daai muur. Ek kom nie oor nie. En daar's 'n tannie wat daar staan en wat daar geparkeer is en sy sê: "Jong man, kan ek jou help?" Ek sê asseblief, my maag is al deurgeskuur want ek kom nie oor die muur nie. En sy het my toe net 'n hupstootjie gegee, toe val ek aan die ander kant oor en ek kon inkom. Maar familie, dis die tipe roadblocks wat ons baie keer in ons lewens het. Waar ons voel ons kan nie oorkom nie. Ons voel ons is vasgekeer. Ons voel ons is stak. Jy voel dalk soos ek wat oor die muur is en wat nie weet watter kant toe om te gaan nie. Dit voel of jy stil staan op een plek en of jy net stagneer in jou geestelike lewe. Al voel of daar geen deurbrake plaasvind in jou lewe nie. Geen antwoord op gebede nie. Geen koneks nie. En het voel baie kere vir ons of God se stem stil raak. Of ons hom nie meer hoor nie. Familie, dit is wat ons noem vanoggend 'n hindernis. 'N hindernis in ons geloofswedloop. Nou, daar kan baie hindernisse wees in ons lewens, maar in ons tydjie saam gaan ons kyk na 3 van die grootstes wat God se woord deurlopend na verwys. En die heel eerste waarna ons gaan kyk is die hindernis van trots. John Stott het gesê, "At every stage of our Christian development, and in every sphere of our Christian discipleship, pride is the greatest enemy. Pride is the greatest enemy. And humility, our greatest friend." Trots is een van die grootste vijande wanneer het kom by ons geestelike groei. Ons kan nie die Here dien terwyl daar trots in ons harte is nie.
terwijl ons niet eens op ons knieën kan gaan en sê, Here, hier is ek nie. Wanneer ons voel, ons kan ons levens self bestuur, ons kan ons levens self lei, ons kan doen wat ons goed dink, en ons kan die planne maak wat ons graag wil, sonder om die Here eens te ken in ons leven. Geen bekering kan lei van die trotsheid nie. Geen intieme verhouding kan gevorm word met een selftrotse hart nie. Hoor wat sê die woord vir ons in Spreuke 16 vers 5. Afstootlik vir die Here is elkeen met een hoogmoedige hart. Dit staan vast. So iemand sal nie ongestraf bly nie. Oor die verskillende vertalings wat daar is, word het selfs duideliker uitgebeeld. Die Here het 'n gruwel, die Here het 'n afskie, die Here haat trotse harte. Haat trotse harte. En ons kan verder gaan, maar een ding wat ons wel weet, is dat die Here hou nie van trotse harte nie. Die Here hou nie van 'n trotsheid wat binnen ons harte is, waar ons die eie ek die hele tyd bo sit. Waar ons net vir onsself lewe en nie vir hom lewe nie. Waar ons voel, ons kan ons eie lewe bestuur, ons eie lewe beheer, en nie eens hom ken in ons lewens nie. Jakobus 4 vers 6, die boodskapvertaling sê, God wil niks met die mense te doen hee, wat dink, hulle kan op hulle eie sonder God regkom nie. Maar vir daardie mense wat weet, hulle is niks sonder God nie, is God baie, baie goed. Meer as wat hulle ooit verdien. Nou die woord trots kom van die Latijnse woord, ek weet nie of ek het recht sê nie, maar superbia, wat verwijs na een van die dodelikste sondes. Een van die dodelikste sondes. Dit is 'n oorwaardering van die eie ek. Trots manifesteer die begeerte om die eie ek eerste te plaas. My lewe, my planne, my drome, my geld, my visie, my vermoëns, my krag en natuurlijk my eie redding. Wayne Mack het gesê, pride consists in attributing to ourselves the honor, the privileges, the prerogatives, rights and power that are due to God alone. Pride at its core is idolatry of self. A proud person has put himself or herself in God's place. Hoor jy wat sê hy? Hy sê, trots beteken eintlik dat jy neem die Here se plek in jou lewe. Jy probeer hom wegvat van die troon af. En jy klim op daardie troon. Want het gaan oor my. Dit gaan oor die eie ek. Dit gaan oor my behoeftes. En wat ek wil hê. Hoe baie sien ons dit nie in vandag se wêreld nie. Want trots sê in soveel woorde, ek leef my lewe soos ek goed dink. Ek leef selfstandig sonder om afhanklik te wees van die Here. En dit is wat daar buite is. Dit is wat ons wêreld in leef. Om te dink dat, ja, ons erken God is die almagtige een, ons erken God is alomteenwoordig, ons lees af en toe sy woord, en ons spandeer so af en toe tyd in sy woord, en tyd in sy teenwoordigheid, maar daar is soveel goed al buite. Ek dink die Here sal verstaan as ons net so bykie ons eie goed te doen. Hoeveel keer het ons nie al so gedink nie? Hoeveel keer het ek en jy nie ons eie kees, ons eie besluite gemaakt, sonder om die Here te ken in die saak, en dan kom ons op 'n plek waar ons aangejaag het, en droog gemaak het. En waar ons moet sê, Here, askies, ek is so jammer, ek is so jammer, ek het my eie kop gevolg. Ek het nie vir u geluister nie, ek het nie u gesoek nie, ek het nie vir u gevra om my te lei nie, ek het my eie kop gevolg. Soveel keer beland ons in so 'n groot gemors. Timothy Keller het gesê, geestelike trots is die illusie dat ons bevoeg is om ons eie lewens te bestuur. Wee ons as ons dink, dat ons kan dit doen. Wee ons, as ons dink dat ons lewe net vir onsself en nie vir die Here nie. Adam en Eva het daai fout gemaak en kyk wat het hulle gekos. Sonde het in die wêreld ingekom en tot vandag toe pluk ons die vrugte daarvan. Hoor wat sê God se woord in Spreuke 29 vers 23. Hoogmoed bring 'n mens tot 'n val. Hoogmoed bring 'n mens tot 'n val. Psalm 10 vers 4 sê, in sy trots soek die goddelose om nie. In al sy gedagtes is daar geen plek vir God nie. Geen plek nie. Ons skuif die Here uit ons lewe uit, as ons met trotsheid lewe in ons harte. Trots het geen plek vir God nie. Trots sal en kan nooit aan God onderwerp nie. Nie net het trots geen plek vir God nie, maar trots probeer God roof van sy ereplek op die troon. En dit is juis wat gelei het tot Satan se ondergang.
tot Lucifer zal ondergaan. Hoor net in Jesaja 14 vers 12 tot 15, jy wat die helder morgenster was, het uit jou hemel geval. Jy wat de oorwinnaar van nasies was, is in die grond in verpletter. En dit jy wat gedink het, ek klim op hemel toe, ek gaan my troon neersit boek aan die hoogste sterre, ek gaan my plek inneem op die berg waar die gode mekaar ontmoet, ver in die noorde, ek klim op die, tot boek aan die wolke, ek word soos die allerhoogste self, maar jij stort af in die doderijk, af tot in die diepste deel. Af tot in die diepste deel. Satan het die selfsugtige houding gehad en probeer om God te vervangen als wettige regeerder van die heelal. Daai selfego, daai eie ek, daai smachting om heel bo te wees. Dit is wat in zijn hart was. En dit is baie keer wat ons als mens in ons hart ook toelaat. Daai eie ego. Daar gefokusheid om heel boe te wees, om die belangrijkste te wees. Maar die Heere leer ons in sy woord, as ons heel voor wil wees, as ons belangrijk wil wees, as ons eerste wil wees, moet ons laaste wees. Moet ons bereid wees om te dien. Moet ons bereid wees om ons kruis op te neem en samen met Jesus die pad te stap. Mag dit vanoggend ook vir ons een waarschuwing wees. Vir die wat teen God in opstand kom, is daar niks in die vooruitzicht als vernietiging nie. Augustinus het gesê, trots het engele en duivels verander, maar nederigheid maak mense soos engele. So, hoe breek ons dier die muur van trots? Jesus geef vir ons die antwoord, baie eenvoudig, Matteus 5 vers 3. Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Die wat arm van gees is, is mense wat weet, hulle moet minder word en hy meer. Hulle moet minder word en hy meer. Johannes 3 vers 30 sê, hy moet meer word en ek minder. Moeder Theresia beskryf het so mooi, sy sê, hoe kleiner ons is, hoe meer plek is daar vir God. Hoe kleiner ons is, hoe meer plek is daar vir God. Dis hulle wat niks sonder God kan doen nie. Dis hulle wat weet hoe nodig hulle vir God het en alles wat hulle doen. Dis hulle wat 'n honger en dors het wat nou reg is. En of wat goed is in die Heere se oë. Dis hulle wat nie na hulle self kyk nie, maar na God kyk. Dis hulle wat nederig van hart is. So Spreuke 11 vers 2 sê, selfverheffing bring vernedering. Maar wie nederig is, het wysheid. Spreuke 22 vers 4 sê, wie nederig is, dien die Heere en ontvang rykdom, eer en lewe. C.S. Lewis skryf, hy sê, 'n trotse man kyk altyd neer op dinge en mense. Hoor nou mooi wat hy sê. 'N trotse man kyk altyd neer op dinge en mense. En natuurlik, solank jy afkyk, kan jy nie iets sien wat bo jou is nie. Die wat heeltyd afkyk in die lewe sal nooit vir God raak sien nie. Sal nooit God raak sien nie. Sal nooit die goedheid van God sien nie. Sal nooit die teenwoordigheid van God sien nie. Die wat heeltyd afkyk in die lewe, sal deur God self verneder word en klein gemaak word. Maar die wat opkyk na die Here in nederigheid en in afhanklikheid, sal vir God sien, sal die goedheid van die Here sien, sal die genade van God ontvang, die eer en die lewe van ons Here Jesus Christus ontvang en sal verhoog word deur God homself. So, dit is die eerste hindernis wat ons kry in ons lewens. Die tweede ene wat net so 'n groot hindernis in ons lewens is sonde. Luister familie, as jy sonde toelaat in jou lewe, as jy dink jy kan die Here dien met sonde in jou lewe, maak jy 'n groot fout. As jy dink jy kan naby aan die Here kom en jy het nog troetelsonde in jou hart. En onthou wat ons mekaar gesê, daai troetelsonde is daai sonde wat niemand van weet nie. Net jy is bewus daarvan. En so af en toe haal jy daai sonde uit en jy spandeer 'n bietjie tyd en jy sit hom weer terug in sy kassie. Niemand weet van dit nie. Dis wat troetelsonde is. Ons bely baie keer die groot goede, maar ons vergeet van die klein goed. Dis die klein jakkelse. Dis die klein goed wat in ons harte nog vas is, wat ons nog nie meer gedeel het nie. As jy dink jy kan dit toelaat in jou lewe, en jy kan dit entertain in jou lewe, en jy kan met dit leef, maak jy 'n groot fout. Ek en jy moet daardie goed bely, ons moet dit laat staan, en ons moet onsself toewy aan die Here. As jy daai goed in jou hart het, gaan dit
keer dat jij intiem met die Here kan wees. Dit gaan keer dat jy nader aan die Here kan komen. Dit gaan keer dat jij niet een oprechte verhouding met die Here kan hê nie. Dis die harde en die werkelijke realiteit. John Bunyan het gesê, een enkele lekplek sal een skip laat sink. Een enkele sonde kan een sondaar vernietig. Jy mag daar ook vanmorgen sit en denk maar, ach weet jy, hierdie sonde is so klein, dat dit maak nie saak nie. Op een stadium gaan daai water inkom, gaan daai sonde in jou leven kom, en dit gaan voel of jy verdrink. Dit gaan voel of jy nie meer weet wat kant toe nie. Dit mag daak vir jou belachelijk klink, dit mag daak vir jou lichtelijk klink, dit mag daak vir jou klink na iets wat nie nou moet uitgesorteer word nie. Maar voor jy weet, is jy in groot moeilikheid. Voor jy weet, is jy in groot moeilikheid. Romeine 6 vers 23 sê, want die loon van die sonde is die dood. Galasiërs 6 vers 8 sê, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Die ander ding wat baie keer gebeur, wanneer ons sonde toelaat in ons levens, is, ons kom op een plek, en ons sê, die Heer het stil geraak, ons hoor nie meer die Heer se stem nie, ons bid, en het voel net of hierdie gebed nie verder as hierdie plafond gaan nie, en ons dink die probleem lê by die Heer, ons dink die Heer het onttrek, en die Heer het stil geraak. Familie, die probleem lê nie by die Heer nie, die probleem lê by ons, wat sonde toegelaat het, wat daai muur tussen my en die Here opgebring het. Dis ons. Die verantwoordelikheid lê by ons. Ons kan nie die Here blameer as ons toegelaat het dat sonde in ons lewens inkom nie. Maar wat ons wel kan doen is, ons kan op 'n plek kom en ons kan ons trotsheid laat vaar en ons kan ons op ons knieë gaan en sê, Here, ek is jammer. Ek kom bely dit vanmôre. Ek kom pak my hele tassie uit vanmôre. Ek kom gee alles vir U. En ek vra dat U my sal vergewe. En ek vra dat U my nuwe lewe sal gee, en dat U my sal skoon was. Dis wat ons wel kan doen. Hebreërs 10 vers 26 tot 27 sê, as ons opsetlik bly sonde doen, nadat ons die volle waarheid leer ken het, bly daar geen offer vir die sondes oor nie. Al wat oorbly is die vreselike vooruitsig van Godse oordeel, ja, die gloeiende vuur wat Godse vijande gaan verteer. Jy kan nie met God in 'n verhouding wil wees, en terzelfde tijd nog plek maak vir sonde in jou leven nie, of ander goede, ons het verlede week na dat gekyk nie, jy kan nie met God in een verhouding wil wees, as jy nog ander goede in jou leven het, as ander dinge vir jou belangrijk is, as jou verhouding met die Here. Jy kan nie, ek sê dit nou vir jou, dit gaan nie werk nie, die geneigtheid daar buiten, en baie keer in ons levens, is dat ons sien die foute raak, in ander mense se levens, ons sien die foute raak, in ander persone by die werk of in ons familie, ons kyk na hulle sonde en ons kyk na hulle ongehoorsaamheid in ons, en ons probeer so bykie ons self rigvaardig deur om te kyk, om te sê, ek is nie so sleg soos daai persoon nie. As ek die hele tyd vir myself al foute gaan uitwys, sy het niks foute nie, hoor. As ek die hele tyd myself se foute gaan uitwys, en die hele tyd gaan kommentaar lewer van die goed wat sy verkeerd doen, gaan ons verhouding ooit werk? Absoluut nie. Gaan daar koneksie wees tussen my en haar? Absoluut nie. Ons kan nie die hele tyd na andere mense kyk, om hulle foute uit te wys nie. Ons moet baie keer 'n bietjie kyk na onsself. Matteus 7 vers 3 sê, waarom sien jy die splinter raak, wat in jou broer se oog is, maar die balk in jou oog merk jy nie op nie? So wat verwacht die Here van ons vanmôre? Hoe breek ons deur hierdie hindernis? Esegiel 18 vers 30, bekeer julle van al julle oortredings, sodat die sonde julle val nie bewerk nie. Laat vaar al die oortredings en kry 'n nuwe gesindheid, 'n nuwe gees. Bekeer jou en draai weg van jou ou sondige lewe en draai na die Here toe. Beweeg na hom toe. Hy het sy seun vir my en vir jou gegee. Ek het al baie keer dit gesê, en ek dink my kollega het ook baie keer gesê, as jy wil weet hoe ernstig sonde is, gaan kyk na die kruis, gaan kyk wat het gekos het. Dis waar ek en jy moes gewees het. Ek en jy het die kruis verdien. Ek en jy verdien die dood. Maar God het my en jou so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, sodat ek en jy
kan oorwin oor die sonde. Dat ek en jy dit kan laat staan. Dat ons dit kan bely, daar los en die nuwe lewe ontvang. Die Here sê in sy woord in 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, is hy getrou en regverdig en daarom sal hy ons sondes vergewe en ons van alle kwaad reinig. Ons het die antwoord. Hierdie is nie nuwe goed wat ek vanmôre vir jou gee nie. Jy weet het, jy ken dit, jy het al gelees, jy het al ingeneem. Kom ons kom op daai plek waar ons sê genoeg is genoeg. Ons gaan nie meer toelaat nie, ons gaan nie meer ruimte skep vir die vyand om in ons harte te huis, om homself te huisves nie. Ons gaan nie meer toelaat dat sonde in ons lewens kom nie. Ons gaan die Heilige Gees vertrou om vir ons uit te wys wat ons moet bely, wat ons moet laat staan, wat ons eenkant moet sit en ons gaan die Here vertrou. En ons gaan daai vergifnis ontvang. Ons gaan daai nuwe lewe ontvang en ons gaan vir die Here leef. Dalk is dit tyd om vanmôre daai besluit te neem. Dis sê genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg van my trotsheid. Genoeg is genoeg van my sonde. En die derde hindernis wat daar is, is iets wat ek dink almal van ons sukkel mee. Almal van ons. En dis ons haastigheid. Ons haastigheid. Ons is so besig dat ons nie eens by die Here uitkom nie. Familie, hoe kan ons so lewe? Hoe kan ons 'n verhouding met die Here begeer en nader aan hom wil beweeg as ons nie tyd maak vir hom nie? As ons te haastig deur die lewe gaan. As ons so besig is dat daar net nie plek is vir die Here nie. Daar nie plek is om sy woord te lees nie. Daar nie plek is om net in sy teenwoordigheid te wees nie. Ek het in die week toe ek by 'n ou huis gepreek en ek het gepraat oor om die teenwoordigheid van die Here te geniet. Dit moet nie vir jou 'n straf wees nie. Dit moet nie 'n taak wees wat jy moet aftik en sê, "Okay, ek het vandag tyd saam met die Here spandeer nie." Jy moet dit geniet. Jy moet opgewonde raak om daai in daai stilte tyd in te gaan, om te sê, "Here, joh, nou gaan ek tyd saam met U spandeer." Ek los myself aan een kant, ek sit myself in daar in die kombuis of ek sit myself in af en ek spandeer tyd saam met U. Ek vergeet van die dinge wat in my lewe aangaan. Ek vergeet van al die uitdagings en al die goed wat besig is om te gebeur in my lewe en ek kom spandeer hierdie tyd saam met U. Ek wil hoor wat U wil vir my wil sê. Ek wil hoor van U hart. Ek wil met U hart konnekteer. Ons kan nie in ons haastigheid die Here dien nie. Daar's geen manier nie. Psalm 46 vers 10 sê, wees stil en weet dat ek God is. Sefanja 1 vers 7 sê, wag in stilte op die Here God. Sagaria 2 vers 13 sê, wees stil voor die Here, al wat leef, hy kom uit sy heilige woning te voorskyn. Wees stil, wees stil, wees stil. Daar's 'n belangrikheid rondom om stil te wees. Om te hoor wat die Here vir jou wil sê. Maar baie keer doen ons, of ons beskou stilte as tyd wat gemors word. Tyd wat gemors word. Want ek kan soveel gedoen het in daai tyd. Ek kan soveel take nog afgerig het by die huis, of ek kan nog soveel werk ingekry het, as ek nie nou net hierdie uur stil geraak het nie. Ek kon soveel goed gedoen het, soveel goed afgehandel het. Ons beskou baie keer stilte as tyd wat gemors is. En familie, stilte is regtig een van die grootste goed wat ons, grootste geskenke wat ons vir onsself kan gee, om stil te raak voor die Here. Om in sy teenwoordigheid te wees, om sy teenwoordigheid te geniet. Maar familie, ons kan nie vra dat die Here met ons praat, en dat die Here met ons homself openbaar, en laat ons in sy teenwoordigheid inkom, as ons nie stil raak nie. As ons nie rustig raak nie. Ek meen, vat nou net 'n verhouding. Vat enige verhouding. Jou verhouding met jou vrou, jou verhouding met jou man, jou verhouding met jou familie, of jou kollegas, of jou kinders. Wanneer jy nie tyd maak vir hulle nie. Wanneer ek nie tyd maak, as ek en myself nie tyd maak vir mekaar nie, dan kom daar klomp goed in ons lewens. Daar kom chaos. Daar kom misverstande in ons verhouding. Daar kom regtig moeilikheid. My vrou is 'n moeilike vrou. Ek pik vandag baie op haar. So ek gaan moeilikheid kry as ek by die huis kom. Maar as ons nie tyd maak vir mekaar nie. Ons het twee kinders, het 'n babetjie en ons het Joshua wat regtig verskriklik baie praat, maar partykeer moet ek en Michelle net sê, "Okay, wow, genoeg is genoeg." Ons is baie lief vir die kinders. Ons is baie lief vir Joshua, ons is baie lief vir Ruben, maar is nou tyd dat ons net so 'n bietjie praat. Dit is net tyd dat ons so 'n bietjie met mekaar se harte konnekteer. Want dis hoe ons naby mekaar kom. Dis hoe ons huwelik gesond hou. En dis hoe enige ander verhouding ook werk.
Je moet tijd maken voor je kinders. Je moet tijd maken voor je vrouw of je man. Je moet tijd maken voor je familie. Maar je moet, heel belangrijkste, je moet tijd maken voor je verhouding met God. Als ons niet tijd, energie en doorlopende aandacht gee nie, gaan enige verhouding skade kry. En dit is een feit. Andrew Root het in zijn boek The End of Youth Ministry, ik heb het al genoemd tevore, maar ik wil het graag weer noem, het in zijn boek The End of Youth Ministry, het hy twee vragen gevra. Hy het gevra, hoekom beweeg die jeugd van vandaag weg van God af? Dat is die een vraag. En die tweede vraag wat hy gevra is, hoekom is God niet meer nummer 1 bij de jong mensen in vandaagse leven? Nie? Twee belangrijke vragen. Ons sien dit reg oor die wereld. Ons sien hoe jong mensen wegblijven van die kerk af, wegbeweeg van God af, wegbeweeg van zijn woord af, wegbeweeg van die waarheid af. Hij vraagt hier die twee belangrijke vragen. En in zijn boek heeft hij een studie gedaan en hij schrijft in die boek daarvan en hij zegt. Wat hulle ontdek het, is dat meeste ouers en kinders, meeste families, erken dat God is belangrijk. Hulle erken, God is belangrijk. Hulle besef ook die erns van hulle geloofslevens. Maar aan die andere kant het hulle gevind, wil alle ouers toch zien dat hulle kinders goed doen academisch, goed doen sport, goed doen cultuur en nog vele meer. Loopbane word nagejaag, geld, mooie huise, karre, status, word die wenprys van ons levenswetloop. En in meeste van die gesprekken en die studie het hulle bevind dat die grootste probleem wat allemaal gesê het, is tijd. Daar is niet genoeg tijd om die Here eerste te plaas nie. Daar is niet genoeg tijd om hom eerste te houden in ons levens nie. Ons levens is net te bezig. Dit klinkt belachelijk. Dit klinkt eigenlijk schrikwekkend als ik hier goed noem. Maar dit is die realiteit van vandaag. Ons sien dit elke lieve dag. Dat er net die tijd is vir die Here nie. Dat er net die tijd is om in sy teenwoordigheid in te beweeg en saam met hom tijd te spandeer nie. Matteus 6 vers 33 sê, maar soek jy die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Baas, maas, oumas, oupas, wie ook al jy is. Wat is een voorbeeld stel ons vir ons kinders en ons kleinkinders? Ek het verlede week het ek die vraag gevra is, as jou kinders na jou kyk, wat sien hulle? As jou kleinkinders na jou kyk, wat sien hulle? Sien hulle pa en een ma wat hulle verhouding met God eerste plaas? Sien hulle oma en opa wat die Here dien en die Here lief het? Wat sien hulle raak? Nou kinders is so sponse, hulle neem net in, en hulle kyk en hulle sien, hulle mag dalk nie iets sê met hulle mond nie, maar hulle sien hoe ek en jy optree. Wat een voorbeeld stel ons voor ons kinders en kleinkinders en voor die mensen om ons? Ons wil niet toch op die einde van ons levens komen en besef ons het nooit tijd gemaakt voor dit wat rechtig saak maak nie. Wanneer je lief is voor iemand, wanneer die persoon voor jou belangrijk is, gaan je verseker kwaliteit tijd samen met die persoon wil deurbring. En zo is dit met ons geestelijke verhouding ook. Dit vat tijd om rustig en kalm te raak. Vat tijd om in die Here se teenwoordigheid te wees. Vat tijd om dankbaarheid te toon, die Here te dien, te loof en te prijs. Vat tijd om te praten, om te deel, om te getuig en te luister. Vat tijd om op Godse woord te mediteren. Hoe meer je luister, hoe meer zal je hoor. Hoe meer je luister, hoe meer zal jij hoor. Jacobus 4 vers 8 sê, nader tot God en hij zal tot julle nader. John Eich het gesê, verloren tijd wordt nooit teruggevind. Je kan het niet recht maken. Nie. Verloren tijd kan jij niet terugkrijgen. Nie. Dus weg. Pas op dat ik en jij niet op die einde van ons levens kom. En tot die werkelijkheid kom en, sê, en besef dat ons het niet tijd gemaakt voor dit wat belangrijk is. Nie. Ons het niet tijd gevat om te investeren, geestelijk te investeren in ons kinderse levens, in ons kleinkinderse levens, in ons familie, in ons vrienden, in ons collega's. Nie. Pas op dat ons niet daar die hartseer werkelijkheid vindt. Haastigheid vernietig ons ziel. Dit steel ons vreugde. Dit veroorzaakt bekommernis. Dit maakt ons onproductief. Dit verhoedt dat ons Godse stem kan hoor. Moeder Theresia het gesê, stilte is die beginpunt van gebed. Stilte is die beginpunt van gebed. So tenslotte, hoe breek ons die muur van haastigheid? Prediker 4 vers 6,
Wees eerder met minder tevreden als om heel tijd achter wind aan te haken. Wees eerder met minder tevreden als om heel tijd achter wind te haken. Familie, ik denk ik is ook in daar die groef waar ons haarklip om die beste te doen. En dit is niks verkeerd daarvan. Ons wil graag die beste doen in ons werk en ons wil graag die beste doen waar ons ook al gaan. Maar ons jaagt dit so na dat ons vergeet van die Here. Ons zal ons beste doen om die beste werk te kan kry, om die beste salaris te verdienen, om die beste voor ons kinders te doen. Maar wat doen ons met ons verhouding met God? Doen ons ons beste met ons verhouding met God? Want daai goede gaan verval, daai goed gaan wegval, wanneer ek en jy op ons einde van ons levens kom. Maar één ding wat vir ewig gaan wees, is verhouding met God. Imagine ek en jy staan voor die Here en hy sê, André, het jy jou beste gegeven vir my? Gaan jy met alle eerlijkheid kan sê, ja Here, ek het. Ek het my beste gegeven. U weet, ek het my beste gegeven. Of gaan jy moet lieg? Of gaan jy daar so moet staan en sê, Here, dit was niet altijd zo geweest, niet zo hier en daar dat ik mijn beste gegeven, maar ja, dat was niet altijd zo geweest. Excuse, Here. Het gaan te laat wees, vrienden. Het gaan te laat wees. Vraag jezelf af, die vrouw van môre, is ik tevreden met mijn verhouding met God? Is jij tevreden met je verhouding met God? Die conditie van je verhouding met God? Is daar tijd vir die Here in jouw leven? Pas God aan bij mij of jouw skedule en kalender? Of pas mijn skedule en kalender aan bij die Here? Het is tijd dat ons ontslaan raak van enige zelftrots in ons levens. Het is tijd dat ek en jy op ons knie kom en sê, Here, askies. Askies dat ek die eie ek bykie voorgesit het. Ek vraag om verskoning, Here. Ek vraag dat U my sal help. Ek kom weer op my knie en ek kom gee my lewe weer vir U. Het is tijd dat ek en jy moet bely, dat ons laat staan ons sondes en toe laat die Here ons niet maak. Het is tijd om rustig te raak. Het is baie moeilijk om rustig te raak, ek weet. Het is tijd om gefokust te raak. Het is tijd om doelgerig te raak in je verhouding met die Here. Het is tijd dat ek en jy doelgerig raak daar buiten. Ek kan het niet genoeg sê nie. Ek sê dit omtrent elke keer wanneer ek een boodskap bring. Het is regtig tijd dat ons doelgerig daar buiten raak. Ons wereld is stikkend en gebroken. Die mense weet niet meer wat die waarheid is nie. Die waarheid hulle probeer die waarheid die hele tijd omdraai en sê, ja, maar die Bijbel sê eindelijk dit. Terwijl ek en jy weet dat God sy woord sê dit, ons moet blij by die waarheid, ons moet die waarheid verkondig, ons moet doelgerig raak daar buiten, ons moet nie compromis sluit met die valse waarheid nie. Ek en jy moet die licht daar buiten wees. As ons dit nie gaan doen nie, wie gaan? Wat is die Here vir my en vir jou vraag, maar daai collega wat saam met jou werk, hoekom het jy nie, dat was perfecte geleenthede gewees, hoekom het jy nie uitgereik na hom toe nie? Hoekom het jy hom nie vertel van die waarheid nie? Hoekom het jy hom nie gelei naar die rechte waarheid toe nie? Hoekom het jy hom nie gewys wat het beteken om die Here te dien nie? Hoekom het jy saam gepraat? Hoekom het jy saam gelag? Hoekom het jy saam gedoen? Dis tyd dat ek en jy ons verhouding recht kry met die Here. Dis tyd dat ons warm raak vir die Here, ons passie terugkry. En het is tijd dat ons een verskil daar buiten gaan maak. Mag dit so wees van ons gemeente. Mag Nieuwe Lewe Gesinskerk bekend staan as een kerk wat vir die Here is en wat een impak vir die gemeenskap wil maak. Nie vir onszelf nie. Nie vir die predikante nie. Maar vir die Here. Kom ons sit net so, dan sluit ons oor.